Ek is Bart. Ons gesels rugby vanmiddag. My twee gaste saam met my is Karl en Adrian. Adrian skies. En ons wil sommer met die deur by die huis inval, Karl, vanmiddag. Gedurende die afgelope paar dae is die onder 18 Suid-Afrikaanse ontwikkelingsgroep aangekondig. Lok altyd baie belangstelling uit. Eerstens oor wie ingesluit word. En ek dink nogal 'n kontensieuse vraag is die feit dat daar bitter min van die spelers uit die binneland ingesluit is in hierdie groep. Dink jy dat dit 'n tendens verteenwoordig van die talent in hierdie groepering hierdie jaar? Meer kusgebonde of is daar 'n ander vraag wat ons moet vra? Kyk, jou Wes-Kaapse spanne is maar jou sterker spanne in die land, behalwe nou vir Affies. Jy het vergeet om te noem, ons is by Affies. Hier staan een van die bekers wat Affies al gewen het, so ons hoef nie meer vir bekers te speel nie. Jou Wes-Kaapse spanne is maar jou Paul Boys, Paul Gim, Paul Roos, Boland Landbou, is maar jou topskool, van jou topskole in die land. So ek dink dit is geregverdig, omdat die Wes-Kaap so baie kinders daar het, maar ek dink, ou moet seker maar SARU se finansies ook in ag neem, en dit word in die Kaap elke jaar gehou. So dis seker ook dalk hoekom daai ouetjies hoef nie ver te ry en daai goeters nie. Maar as 'n ou gaan kyk na die geskiedenis van die EPD groep, onder 18 groep, is dit elke jaar is dit so. Ek dink van laas jaar se seuns wat deurgegaan het SA skole toe, was daar iets soos 14 seuns van hierdie groep van 53, wat op die einde van die dag deel uitgemaak het van die 2 SA skole groepe. So, ja, ek sou my nie veel daaraan steur nie. Ek meen, Bart, jy was 'n scout gewees en al daai tipe van dinge. Jy behoort jou eie mening te hê oor die kinders wat wel daar is? Ja, ek neem jou punt oor die feit dat jy nie elke jaar 'n gelykwaardige verteenwoordiging kan hê nie. Dit is nie moontlik nie. En ek dink tog as ons gaan kyk na die prestasies van ons topskole van verlede jaar, dink ek dat die voorste skole oor die algemeen beter verteenwoordig is, dalk miskien met uitsondering van 1 of 2 van hulle, is die verteenwoordiging van die op grond van verlede jaar se prestasies wel goed verteenwoordig in hierdie groep. Adrian, as ons hou nou in gedagte dat daar uit die aard van die saak nog 'n onder 16 en 'onder 17 groep ook aangekondig gaan word. Ek dink deesdae het ons baie goeie verslag van ons jong spelers as gevolg van hierdie hoë prestasiegroepe wat SARU het. So dit sal interessant wees om te sien hoe lyk die samestelling van daai 2 groepe. Jou gevoel rakende die onder 18 groep, is dit 'n tendens van hoe die spanne verlede jaar presteer het? Ons moet nou in gedagte hou dat baie van hierdie spelers wat in hierdie groep is verlede jaar graad 11 gewees, het verteenwoordigende rugby gespeel. Dink jy dat die keerpaneel raak gevat het met die groep? Ja, kyk, dit is obviously moeilik om te sê het hulle heeltemal raak gevat of nie. Ek het bietjie net gekyk selfs net die skole uit Pretoria uit en ek dink Pretoria het 'n paar goeie skole. En ek het die vraag in my gevra, weet hoeveel verteenwoordiging het die Pretoria skole byvoorbeeld daar, en selfs Johannesburg was my die 2 plekke wat vir my so 'n bietjie minder teenwoordigheid gekry het. Maar ja, ek dink toe ek deur die lys gelees het ook en die hele motivering agter die proses is maar op die hele skills building en opbou en voorbereiding en die ouens se kop begin regkry vir dit wat voor lê. Ek dink die vraag wat ek meer vra is dalk weet obviously, waar is ons ander skole wat dalk nie jou topskole is nie, maar waar dalk tog hier en daar 'n paar goeie spelers het? Hoe moet daai ouetjies maak om eintlik in daai tipe van 'n span in te kom? Hy is dalk nie in 'n skool wat in 'n A-liga speel nie, maar tog is hy 'n goeie speler. Is daar plekke vir hulle om ook op 'n stadium daai verteenwoordig of 'n ervaring te gaan opbou? Wat maak ons met daai ouens? Adrian, ek dink jy raak 'n baie geldige punt daaraan en dit is iets wat 'n mens vorentoe veral met die volgende groepe wat aangekondig gaan word, dalk miskien 'n bietjie in meer detail kan ontleed, is om te gaan kyk waar kan ons regtig staat maak daarop dat die Mapimpies en spelers soos die Liza Gqobokas wat regtig nie in 'n bevoorregte stelsel was nie,
Hoe vat ons raak om daai ouetjies in die stelsel te kry? En daar's nog verskeie sulke voorbeelde. Ouetjies wat nie die voorreg gehad het om in top rugby skole te wees nie, maar tog uiteindelik 'n geleentheid te gekry het. Vincent Tsuka wat nou 'n tweede seisoen as 'n junior al super rugby speel en 'n paar ander soortgelyke spelers. En ek dink dit sal dalk miskien in die toekoms die vraag wees wat ons baie harder moet vra is, hoe identifiseer ons daai spelers? Dit is maklik om die top ouetjies uit die top hoërskole uit raak te sien, maar hoe sien ons daai ouetjies, daai laat ontwikkelaars raak? Kal, jy 'n opinie daaroor? Die vraag wat ek wil vra is ek dink dis onverantwoordelik en ons praat al lankal oor die vorming van hierdie EPD groepe en dit, want dit stuur baie vroeg in 'n seisoen alreeds boodskappe uit na die kinders, julle is nie goed genoeg nie. Ek dink nie daar word met enige kind gepraat hoekom hy nie ingesluit is of waarom. So ons stuur 'n boodskap uit na die kinders, jy's nie goed genoeg nie. En nou kry die boodskap dat Sarah amper vir die coaches en vir die, want ek is doodseker as die coaches en die scouts van die Unis, Bart, jy was nou daar, gevra is wie ry julle? Sou die span wat genooi is baie anders lyk. En dit kom soos amper so by dieselfde houding as wat 'n ou met die super rugby deesdae het, Bart. Ons het gesels oor Jannie, wat die effek is van Jannie met die stitte onder hom. So as jy hierdie kind net kies en jy vertel nie die kind wat tweede of derde is hoekom hy nie genooi word nie, dan dink ek jy sluit te vroeg in die seisoen, skei jy die kaf van die koring. So asof Saru nie die ou wat met die kinders werk vertrou nie. Ja, ek dink dit sluit nogal aan by 'n vraag wat ek het, so vroeg in die seisoen. Ja, dis redelik gebaseer op laasjaar se prestasies en ons het ook nagesien hoeveel keer 'n ou 'n goeie jaar of 'n goeie seisoen het en in die volgende seisoen is daar iemand anders wat eenvoudig net verbykom. Hoe maak dit plek vir daai ouetjie wat byvoorbeeld nou nie in die lys is nie, maar hier is nou die jaar wat hy eintlik kan uitstaan en dit is sy beter jaar waarvoor hy voorberei het. Is daar plek vir daai ouetjie nog om in die span in te kom of in deel van een van hierdie oefengroepe in te gaan, of is hierdie die finale groep wat nou die 3-4 keer in die jaar bymekaar gaan kom? Ja, ek dink dit is 'n baie geldige vraag, Adrian, en weer eens terugverwysende na hoe kry ons spelers in die hande en hoe identifiseer ons spelers wat ons mis? Mens verstaan die probleemsituasie wat die Saru-keders het op hierdie vlak. Hulle moet werk op geskiedenis van die vorige seisoen en jou seisoen waarin die skole rugby speel, maak dit 'n geweldige uitdaging om soortgelyke kampe later te hou. Maar dit verhoed ons nog steeds nie om opvolggroepe aan te wys of te identifiseer wat in watter hoedanigheid ook al, of dit dan nou deur middel van kontrolering van kondisionering en fiksheidstoetse en wat ook al is daar 'n manier om tog die ouetjies bewus te maak daarvan, dat daar oog op my is. Ek dink ons almal deel dieselfde bekommernis is, daar's 'n groep aangekondig en die ouetjies wat buite hierdie groep val, het amper half nou, maar ek is nie goed genoeg nie situasie. Net 'n finale ding oor die EPD groep wat aangekondig word. Is dit nie 'n erkenning van Saru as hy so vroeg van die jaar die kinders identifiseer, dat hy het ook nie meer vertrou in die kinders wat deurkom in die Kruiwenweek nie. Ons weet dat 90% van jou kinders word voor die Kruiwenweek geteken. So al die boehoe oor die Kruiwenweek, is dit werklik nog nodig? Want Saru met hierdie groep erken hy, ek het nie vertrou in die kinders wat deurkom nie. Anders sou hy gewag het tot tydens die Kruiwenweek om dan te begin om sy groepe te bou. Karl, ek dink weer eens baie geldige opmerking en ek dink dit skep by ons op hierdie stadium 'n baie besliste groot reuse vraagteken oor waarmee is ons besig in terme van junior rugby in Suid-Afrika. Ons skoolverlaters, die ouetjies wat in hulle laaste skoolfase in beweeg en die ouetjies wat uit skool uitgaan. Daar's 'n geweldige vakuum op hierdie stadium wat ontstaan as gevolg van ons kompetisie en kontrakmodules. En dis definitief 'n baie groot aspek wat Suid-Afrikaanse rugby sal moet aanspreek. Ek het 'n duidelike bewys daarvan deur ouers, bekommerde ouers wat my daagliks skakel om te wil weet, waar gaan ek met my kind heen? En die kinders het nog nie eens begin rugby speel in 2020 nie. Ek wil net nie vir Saru vra of hy weet waartoe hy gaan met ons juniors nie.
Maar dan die Super Rugby was die naweek baie opwindend geweest. Ek was self daar op Ellis Park geweest. Maar om aan te sluit by die ding, ons sit by die leeu, sit ons met Jannie wat nou vir die tweede naweek in 'n rypak slaag gekry het in die scrums, wat volgens my nie sy salaris verdien nie. Nou sit jy met 'n Carlos Sadi wat onder hom kom, en ek het die wedstryd voor die tyd van die 15-talle ook gekyk, en dis so asof die kwaliteit van die seuns wat daar is nie meer deurkom nie. Dink jy die ouens is besig om moed te verloor? Want die salaris wat Jannie betaal word, hy moet speel, en ek glo in sy kontrak maak dit ook voorsiening dat hy moet speel. Karl, 'n baie 'n moeilike en sensitiewe vraag wat jy vra, maar ek dink is vir my ook baie eenvoudig. Ek is al uitgesproke gewees oor die feit dat ek dink dat in Super Rugby speel jou ervare spelers tog 'n positiewe rol as jy dit reg aanwend. My groot bekommernis op hierdie stadium is Carlos Sadi was verlede jaar 8 keer gekies in die Super Rugby span van die week. Geïdentifiseer waarskynlik is die jong vaskop, internasionale vaskop wat die meeste progressie gewys het. Dis waarskynlik so dat sy voorseisoen dalk miskien nie so goed was as wat dit moes gewees het nie. My bekommernis is juist daai boodskap wat die jong ouens kry is die ervare speler gaan nou speel. Dis baie duidelik. Hy gaan begin elke keer en met watse passie en harde werk gaan ek volhard as ek weet dat ek die res van Super Rugby waarskynlik net elke week 30 minute gaan speel. Ja, want toe Jannie van die veld af, toe klap hulle hande vir Jannie toe hy van die veld af kom. Toe wonder ek, het hulle regtig gedink het 'n goeie game gehad of het hulle hom bewonder dat hy so lank uitgehou het? Maar om nou verby daai goeters te kom, ons het 'n verskriklike goeie wedstryd gehad met die Super 15. Ek dink 'n paar spelers wat ons deur die week al voorheen genoem het teleurgestel, maar ek dink wat briljant was die leeu's. Ek het gedog hulle gaan met 20-30 punte pak slaag kry. Ek was byvoorbeeld baie bly om te sien Jantjies is weer teruggekom in die game in. Die eerste 2 games wat ons gespeel het, dink ek nie Jantjies het op sy beste gevaar nie. Dit was vir my 'n groot vraagteken. Ek dink ons het op 'n stadium 'n gesprek gehad waar ons gevra het, is dit dalk die kapteinskap wat vir Jantjies onder pressure sit? En dis dalk 'n rede of 'n bydrae hoekom hy nie sy volle speel nie, maar ek dink Saterdag het hy net eenvoudig weer teruggekom op 'n level wat gesê het hy hoort daar en hy het baie sterk leiding gevat en dit was vir my persoonlik baie exciting en ek dink daai energie dra deur na die res van die span toe. Dis verseker so, Adrian. Ek het vanoggend so vinnig 'n gesprek met Neil, die aanvalsafrigter van die Leeu's gehad en wat baie lekker was is om te sien dat die Leeu's weer Leeu's rugby speel. Dit is so dat hulle 4-3 afgestaan het ook in die proses. Maar ek dink om jou opvatting te staaf is ek dink die pak voorspelers van die Leeu's, alhoewel hulle nie gedomeineer het nie, het baie beter vertoon en baie beter gedoen is teen hulle senior en internasionale naamgenote by die Stormers en meer as hulle man gestaan. En daar's 'n paar jong manne wat hulle hande regtig hoog opsteek, boonbehalwe Marnus Koeman wat week in en week uit 'n wonderlike werk doen vir die Leeu's. Het jong ouens soos Vincent Tsuka en Ruben Skuman regtig hulle hande begin opsteek teen top internasionale spelers. En dit het vir Jantjies definitief die geleentheid geskep om 'n bietjie die Leeu's aanvalswapen beter te gebruik en dis kom hulle 4 pragtige drieë kon druk. Wat my bekommerd het van die naweek, ek dink al die superspanne wat gespeel het van Suid-Afrika het hulle wit pens gewys. Die Sharks het gewys as jy hulle opskietverdediging, ek meen is deur Barrett so 100% uitgebuit en die tweede helfte toe is dit amper asof die ouens moed verloor. Ek meen die verdediging van ek is 'n Afalele fan, maar die verdediging van Afalele by 2-3 kere was hond gewees. Dit was net gemors en die Sharks, die Leeu's het weer gewys as jy die Stormers hassel, as jy die spelpatroon te vinnig maak vir daai forwards van hulle, dan is hy kwesbaar. So gaan ons verder die seisoen sien dat daai goeters, wel dit gaan beslis uitgebuit word. Maar dink jy dit wanneer een van ons spanne het lyk vir my 'n tweede patroon nie of 'n backup plan nie? Ja, Karl, ek dink wat ons graag wou sien
van die Leeu's van die vorige 2 weke af was alhoewel hulle 4-3 afgestaan het, was hulle man-on-man verdediging was definitief beter van 'n baie hoër kwaliteit as in die vorige wedstryd en veral teen die Jaguares. En dis iets wat die tweede helfte nogal teleurstellend was van die Sharks, soos jy tereg sê. Ek dink mense wil die sisteem blameer en ook die beserings, maar ek stem saam met jou. Ek dink individuele tekortkominge, gebreke, passie en aggressie in die verdediging het eintlik 'n groter rol gespeel regtig as die sisteem per se. Ons tyd is besig om uit te hardloop, maar skeieregters. Ek meen van die beslissings wat geneem is, veral die in die Pro 14 ook. Ons praat al lank, is dit die moeite werd om die Pro 14 te wees vir ons SA spanne? Ek glo nie dis die moeite werd as ou die gapings tussen die wedstryde wat die Suid-Afrikaanse spanne moet speel nie. Maar skeieregters se beslissings, en Dan Coles ek dink hy moet verban word, hy moet permanent voordat hy op die veld kom, moet hy 'n rooi kaart kry en dit gebeur eenvoudig nie. Ja, Adrian, jy kan jou opinie gee daaroor, ons het bietjie vooraf gesels oor hierdie aangeleentheid. Die grootste teleurstelling in hierdie hele situasie is die feit dat die skeieregters nie soos die Engelsman sê consistency het in hulle besluite nie. En hoekom dit nie verskoonbaar is nie, as jy sit met 4 beamptes wat 'n besluit kan maak. En dan kry ons dit nog steeds verkeerd. En die probleem is dit verskil tussen verskillende skeieregters van verskillende lande. En dis iets wat die sameroeper van hierdie skeieregterskomitee verseker sal moet vasvat. Daar was drastiese uitskieters. Die Dan Coles insident wat by herhaling nou al in die verlede gebeur het met hom, met sy duikslag op Sanele Nohamba was uiters gevaarlik. Die insident met die Highlanders teen die Brumbies was verseker 'n rooi kaart insident waar daai slot blootgestel was aan ernstige besering. Weer eens wat misgekyk is deur die beamptes na oorweging. En dan kyk jy na die situasie met die Cheetahs en die Kings wat beide geel kaarte in hulle wedstryde gekry het en jy gaan weeg dit op teen daai gevaarlike insidente, dan maak dit net glad nie sin nie. So die inkonsekwentheid van besluitneming tussen skeieregters wat almal op die internasionale paneel sit, is onvergeeflik. Adrian, ek weet nie wat jou opinie is. Ja, ek dink jy sal byvoorbeeld die een game sien en jy sal sien die ref blaas op 'n sekere manier en dan as jy in 'n volgende game kyk, dan is dit asof dit dis duidelik 2 verskillende refs, maar asof daar verskillende reëls ook is wat toegepas word. En ek dink een van die vrae wat ek het baie keer is, wanneer is dit die plek vir die 4de skei of die TV-skeieregter om in te kom te sê, staan net vas, want ons het byvoorbeeld al gesien, as die ou 'n 3 druk en hy het 'n kans om pale toe te skop en hy skop nie vinnig genoeg pale toe nie, dan hardloopbare replay en dan ewe skielik raise dit 'n question en dan sê dan wow, stop gou, laat ons eers gou weer gaan kyk en ander kere dan gaan dit maar net eenvoudig verby en dis nie om te hamer seker op die beginsel nie, maar my vraag is byvoorbeeld in die laaste 3 wat die Stormers gedruk het. As ons na die tipiese reëls gaan kyk van die manier hoe die hande gehou moet word, die liggaamshouding en die klas van goed, dan sal 'n klomp van daai goed wat amper lyk of dit 'n vorentoe aangee was. Great, ek kla nie daaroor byvoorbeeld nie, maar ek vra die vraag is, in 'n ander situasie sou hulle dit dalk verwys het eers, of hoekom was dit nie verwys nie, of is dit 'n kwessie van die TV-skeieregter het nie die nut gevoel om in te kom te sê, staan vas, kom ons kyk hierna nie. Moet iemand vir hom sê voordat hy moet instap? Ek dink jou inkonsekwentheid word 100% geboekstaaf deur die feit, as jy gaan kyk na die Afelele Fassie aangee, waar selfs die kommentators gevoel het dat sy hande en die beweging van sy hande was in die regte rigting, dat dit nie 'n vorentoe aangee was nie. Maar dit is 'n insident wat verwys is en die skeieregter onder die skeieregter se aandag gebring is. Hoekom is dieselfde nie gedoen met 'n aangee in die Stormers wedstryd wat
feitelik identies was. Nou, dit gaan nie oor of daai aangee reg was of verkeerd was nie. Dit gaan oor die beginsel en die vraag wat jy vra is definitief wanneer kom ons op daai punt wat die derde of die vierde skeieregter dan vir die skeieregter daarop moet wys. Of moet ons dit maar per toeval op die groot skerm raak sien. Wat die gevoel is wat ons as publiek maar op die stadium kry is as daar en dan weer eens, wie is die regisseur op die dag? 'n Regisseur wys hy daai insident 5-6 keer direk na die 3 gedruk is of word hy eers gewys na die skopper die skop geskop het. So daar's inkonsekwentheid in die hele benadering en dit is verseker 'n groot vraag. Okay, so ons stem saam, skeieregters is swak. Alright. Dan net gou vinnig, ons tyd is besig om uit te hardloop. Bart, enigiemand niets wat jy gesien het die naweek wat jou impress het? Ek het reeds verwys na Vincent, is nie 'n nuwe speler nie, maar is 'n jong speler wat ek voel in groot geselskap. Dit was vir my 'n groot toets. Die Reds verlede naweek is 'n bitter jong span. En daarom was dit nie vir my so groot toets as die Stormers se pak voorspelers nie. So 'n Vincent, 'n Ruben Skuman as jong manne, 'n Sanele Nohamba wat ongelooflike volwassenheid gewys het toe hy moes opkom in 'n vreemde posisie weer eens. En dan natuurlik Afelele wat een of twee glipse op die verdediging gehad het, maar week na week wonderlik presteer. Adrian, hy was nou vraat gewees, hy het meeste van die ouens genoem. Ja, ek probeer nou dink aan wie ekstra, maar As jy 'n ekstra kan uitdink, sal ek jou een van daai koekies gee wat met hy wel, ons het laasweek, ons praat elke week is nou gepraat van hom. Ek dink Marnus Koeman bly maar net eenvoudig vir my 'n goeie speler. En dan moet ons nie wegvat nie. Ek dink tog alhoewel dit voorgekom het op stadiums of Tyron Green nie die volle spoed gehad het wat nodig was nie, dink ek tog dit bly vir my 'n goeie speler wat op sy plek is, op sy posisie speel en nog steeds iemand is om in gedagte te hou. En ek het nou klaar vir Jannie genoem. Nou dit was ons laaste gewees, baie dankie. Ek sien uit om volgende week weer met julle te gesels. We have Liza Gqoboka here with us today. And why he's here? Obviously because he's a brilliant rugby player, but his story, how he got to play rugby and his insistence to become part of the rugby system is more important to me. Welcome. Thank you very much. Thank you very much for having me here. I'm excited to share my story with you guys. You didn't play any rugby at school? Yeah, so I grew up playing soccer, all my life. I did athletics as well, 100 meters, 150 relay, so I grew up there in rural areas in Mount Frey, and I went to Ndabankulu High School, which there's no rugby there still, till this day. So I'm working on something, to introduce rugby in the region. Yeah, so basically I grew up playing soccer and doing athletics. But you were a sports star. You just said you did the 100 meters and everything. So no scout approached you during that time, because it's known that if you running fast and everything, the scouts is everywhere looking for black players, which they can develop into rugby players. That didn't happen to you? No, not at all. In that region, there's no scouts at all. Even in soccer, that's popular in the region, but there's no one that goes there to look for talent at all. For an example, I don't know anyone that plays soccer from there, professionally. So it was the same as me, because I got to play rugby as well when I went to Durban. After passing my matric, then I saw a guy. His name is Quentin Hipner. He stayed in the neighborhood, and I saw a lot of balls in his rugby balls in his car. So I asked him if I can join him. And he said, "Yeah, sure." Because I looked at him, I was like, "Yo, this boy, this guy is smaller than me. So if he can play rugby, I can definitely play as well." That's how I started. Going back home, with athletics as well, we couldn't measure how fast you are. You just had to beat the guy next to you. So I enjoyed that. I always loved sports. I played soccer. I did athletics.
and I did long jump as well, and I was not bad, in all of them. So I would say sport has always been in my blood. But it's to your own doing that you became a professional rugby player. After 18, you went to Durban Collegians. Yes, so the team I started in, where I started is at a Queensberry club in Durban. I played eighth man there. Then the following year, a friend of mine, Zaketelo Shange, said we should go to Collegians. It's a better club, And I didn't really want to go there because I didn't understand why. I was playing for fun. I didn't know you can make a living out of it. I was just playing for fun. And then he convinced me and said he was going to give me a lift because Collegians was quite, a distance. It was far from where we stayed. And he said he will give me a lift. So that's fine. The following year, we went to Collegians and played there. I was playing eight men with Marcel Coetzee. He used to play there. Kubas Reinach. We played together. A lot of good players. Hema Williams was also there. House Prinsloo. We played together. And that's when I started playing eight men a bit. Then I changed to prop. End of 2010. So I decided, what, I'm gonna play prop because I saw an advantage there, and it was late. I believe it's God, deep in my spirit that it will give me an advantage, because I felt I was strong enough to scrum, but I liked running with the ball. I liked, running around and do more than just scrumming. So, which I think really worked out well for me. And then you decided you're going to the Kings. Yes. So what happened is I played third side, 2011. Then I played seconds, and Robbie Harris, if you remember him, he played for the Sharks, a loose head. So he went overseas and came back, played for Collegians. So he was the first team captain at Collegians. So I was playing for seconds, and he said to the first team coach, if Lizo does not make his debut for first team now, I'm not playing. And he walked out the club, because I was getting man of the match, playing so well, but not being called to the first team, So that's how I made my first team debut at Collegians, And Lizard was also fighting for me, who was the chairman of the club, And I made my first team debut against Mbangeni, There was a guy, the captain, Charles Ndawen, who played for Sharks Verdabeest, called Verdabeest, if I'm pronouncing it right. After the game, he came to me and said, "Bra, you are so talented. It's raw talent. How about you look at going to the EP Kings, Border, or SWD, in the first division, because the Sharks and the Bulls and these big teams want someone who's ready now because they have a pressure of winning and stuff like that, the big unions, So I took his advice, and I started calling them. A friend of mine, Shangi, again, that told me to go to Collegians. I asked him, he said the team that was doing very well at the first division was the EP Kings, So we watched the game together on the weekend, at his house, and it was a very good team. I remember Yaku Engels was there, Luke Watson, Norman Nelson, a very good side, and that's when then Monday I started calling, Milo Noho, who was there, playing for the Kings as well. Then he gave me the CEO number, and then I started calling him every day as well, and till they told me, you're just too persistent, come, because every day they'll tell me, okay, please send us a video of yourself playing, and I said, I didn't play at school, so I don't have any footage, They said, okay, were you playing at Collegians? I also didn't have any video as well for that. So I just convinced them that I'm good enough and I need an opportunity, and they said, okay, come down, Then that's when I went to the King. But at that stage, you were just appointed for your first formal job? Yes. So after my graduation, I waited about 7 months looking for a job, and uh, it was tough. I would go 4 days without any power, And I remember about
3 times. A friend of mine, Shange, came to my house. And this other time he came at like 20 to 10 at night. He just hooted outside and I had no power. I was in the dark and I'd already given up on getting food that day, and he hooted outside like, Lizo. Then I was like, I was shocked because I didn't expect him that time. It was too late and I had already given up. Then he said, let's go get some pies, at the garage. That blew my mind. And actually, about 3 years ago, I asked him, why did he come at my house that time so late, He actually drove past the garage to come to my house, Then he said, no, I just felt like a pie and I didn't want to eat it alone, That's when I knew that it was God providing, at the time. So, that just blew my mind. And this other time as well, he brought me steers, And it was the first time eating steers at the age of 19, and pizza as well. I didn't even know it existed because I had no TV growing up, So that was tough times, but it's times where I saw God providing as well, Then at that time when I called the Milo Ngogo from the Kings, it was after 7 months of looking for a job and not getting a job. Then finally I got the job and started calling them every day for 3 weeks. Before I got my paycheck, I asked my boss to go to the Kings, and he said no, it's fine. So I went to the Kings and for a weekend, for a trial. And when I got there, I was told to play for a club. The actual trials, EP Kings trials for under 21 were only going to be in 3 weeks' time. Then I stayed there, and my boss was phoning me now, Clayton. His name was Clayton. He started calling me like, Lizo, we just hired you, and we cannot afford to, we cannot afford not to have someone in your position because we need to balance the books and everything. Because I was doing the costing for the company, and sitting with the auditors, making sure all the books are balanced. And then I said, at Clayton, thank you for the opportunity you've given me, but I'll give rugby a chance, So I quit my job, 3 weeks before the trials. Yeah. So, but after that, you were 5 years at the Kings. Yes. So what happened is, the trial came. And I played very, very well in the trials. And Robbie Kempson said, okay, come to work, come to training Monday. Then I went, I couldn't gym for 2 days there because I had no techies, not allowed in the gym. Then I phoned my parents, then they gave me $80 to buy techies. So I went downtown, found techies for 70 rands, then I bought them. Then But I the started. techies also have a story. Yeah, I was a laughing stock, because I was the only one wearing 70 rands techies, and it was also my first time seeing people wearing, these amazing brands, and I'm the only one wearing these 70 rands shoes, and on the other players' side as well. I think maybe what was funny was seeing someone wearing 70 rand techies in a professional setup. Maybe they've never seen that before as well. So, but for me, it wasn't funny because, I've never seen such. I was like, these people, they have amazing techies and they're laughing at me, but now I'm old now, so I do understand maybe they had never seen that before. And that's why they were laughing, even though it was not nice at the moment. But Lisa, after that, I mean, your history is known, you've become a Springbok and everything. But the story for me is, and why it's important that you sit here with us today, that there's hope. If you want to play rugby and you're really determined to play rugby, you can still make it without all the agents and everything in South Africa. Yeah, I believe in taking responsibility and ownership of your career yourself. Had I not made those calls, I don't think I would have made it. I would have never gotten a chance. So I persisted because I believed that I can make it.
and I took full ownership and responsibility, and I was willing to kick the doors down, for what I wanted and what I believed, and really I would advise, the young people, the young players, not to stop at their first no, and I went for trials not once, about 4 times before I went to the Kings. I went for trials about 4 times and I didn't make it, at the Sharks under 21 trials, but every time they said no, I went back, I improved my skills, I worked harder and, just stayed positive, and if you take responsibility for your career, for your life, and improve yourself every day, good results are inevitable. That's what I believe. And you're giving back to your community also now. Yes, I do. I have a foundation called Liza Gqoboka Foundation. So the purpose or the main aim of the foundation is basically to give opportunity and exposure to disadvantaged, communities, and so that's why I have rugby, soccer, netball, ladies soccer, ladies rugby that we just introduced back home as well. So I'm very big in education as well. We last year gave 2 bursaries to 2 girls, that don't play sport at all. So it's about empowering the youth. That's why I didn't want to limit it with rugby because I play rugby. So it's just about empowering and lifting the youth. And that's the story of Liza, and I think it's not only applicable to black players. These days, a lot of white players also don't get the chance. And if you sit back and cry, it wouldn't happen to you. And if you do like Liza did, he became a Springbok, and he's well known now. Nou ja, dit is ons volgende episode gewees. Was baie lekker gewees gekuier saam met Bart en saam met Adrian. Maar ek dink die hoogtepunt vandag was Liza gewees wat vir ons kom wys het, maak nie saak wie of wat jy is nie, as jy regtig moeite doen met jou loopbaan en aanhou die deure afstamp en oopskop, gaan jy dit ook kan maak. Sien volgende week.